match that's just finished here at the 2014 Coca-Cola Craven Week was the one between the Griquas and the Boland. Both the teams scored 4 tries each, but at the end of the day, the kicking game of the Griquas was just too powerful. And with me we have the man of the match, Brandon de Mellon. Brandon, jy is van Hoërskool Noord-Kaap. Ja. En hoe het die wedstryd vir jou gegaan? Het was 'n harde wedstryd geweest. Ons het lekker oefening gehad gister, lekker warm-up gehad. Was positief vir die game en ons het afgekom, saam as 'n span gespeel. Lyk vir die Boland het nogal redelik kwaai teruggekom aan die einde. Was julle reg vir dit? Ja, ek dink die ouens het maar bietjie gaan lê. Hulle het gedink ons het klaar die game gevat, maar ons het hulle darm gehou. Robbie se hele loskakel het nogal die bal goed geskop vandag. Is dit gewoonlik hoe hy skop? Ja, hy skop goed gewoonlik. Hy moet net sy kop reg kry en deurswaai en skop hy goed, baie goed. Okay, en as daar enige iets is wat jy vir die mense daar by die huis wil sê, wat sal dit wees? Ek wil net gesê geluk met my pa se verjaarsdag, daar waar hy nou is. Dankie vir al my familie en al my vriende wat my ondersteun. Ek is lief vir julle. Dankie. Brendan, baie baie geluk met jou man of the match en ons hoop ons gaan jou weer sien hierso en sterkte met die toernooi vorentoe. Dankie hom. It's JJ Botes at Craven Week Live.